Broers en susters, baie welkom by vandag se oordeenking, 25 November. Die ware geloof sterf nooit. En die basis vir vandag is die institusie van Calvyn, boek 3, hoofstuk 2, paragraaf 21. Ons lees uit die Bybel uit Lukas 22 vers 31 tot 34. Simon, Simon het Jezus gesê, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. As jy weer tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk. Petrus sê vir hom, Here, ek is bereid om saam met u selfs gevangenskap en dood in te gaan. Maar hy antwoord, Petrus, ek sê vir jou, die haan sal vannacht nie kraai, voordat jy my driemaal verloon het, deur te sê, dat jy my nie ken nie. Om die aanslag teen ons geloof te kan weerstaan, bewapen en beskerm die geloof om met die Here se woord. Die geloof word aangeval deur die versoeking dat God ons vijand is, omdat hy ons beproef. Maar hierop antwoord die geloof dat God ook barmhartig is, wanneer hy ons beproef. Immers, die beproevings wat God oor ons bring is uit liefde, om ons geloof meer spierkracht te gee. Ons geloof word dikwijls bedreig met die gedachte dat God een wreker van die kwaad is. En hy is. Hierop kan die geloof antwoord dat daar vir alle kwaad, vir alle sonde vergifnis is, so dikwijls as wat die sondaar tot die genade in Christus keer. So kom die gelowige uiteindelik toch alle moeilikhede te bowe. Alle versoekings wat die gelowige kan moeg maak en verontrus, loop deur die genade van God uit op sekerheid in die geloof. Die vlam van die geloof word nooit so uitgedoof of gesmoor, dat het lyk of dit onder die as begrawe is nie. Immers, die woord van die Here, wat die onverganklike saad genoem word, sal die vrug voortbring. Die lewenskiem van die geloof sal deur die woord nooit verdor of doodgaan nie. Dit is met die woord van die Here dat die apostel Johannes na ons toe kom. In 1 Johannes 5 vers 4. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Dit is nie maar net 'n teenstand teen een of 'n paar aanslae nie, ook nie net 'n sege teen 'n bespotting of twee van die geloof nie. Nee, deur die geloof sal die hele wêreld oorwin word, selfs al kom dit aanhoudend met duisende aanvalle. Immers, vir die vastigheid en sekerheid van ons geloof, tree ons Verlosser en Here Jesus Christus met sy voorbidding ook vir ons by die Vader in. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons erken en bely voor u, dat ons in ons geloof maklik onseker raak, en dat ons daarom in klein geloof of selfs in ongeloof heel eensydige en daarom verkeerde voorstellings en sienings van u skep. Ons dank u dat ons ons dag vir dag op u woord mag verlaat. En lei ons dan ook deur die Gees, dat ons dag vir dag u woord sal lees, want dit is u woord, die onverganklike saad,
wat in ons die geloof bouw, vorm en versterk. Dit is juist uit hier die woord dat ons twee dingen mag hoor. Jezus aan die woord, wat voorbidden voor ons bij u doen, dat ons geloof niet tot niet gaan nie, nie wankel nie, maar vast blijft staan. En die tweede, dit is juist door die geloof dat ons die wereld oorwin. Hou ons vast in uw woord, getrouw aan uw woord. Uw woord, wat aan ons Christus verkondig, in zijn vernedering, zijn lijden, maar ook in zijn verheerlijking, in zijn opstanding. Heere, oor alle dingen. Verhoor ons uit genade, want ons bid dit in zijn naam. Amen. Een geseënde dag voor u allemaal.